Kom, sluit in die oë. Vader, dankie dat ons kan kom vanmorgen en die woord oopbreek. En dankie vir die getuienis van een leven en levens wat verander is, Here. Vanmorgen wil ek bid dat ons sal oop wees om te hoor dit wat U wil sê. Here, dat hier is een openbaring wat U vir ons wil gee. Iets wat so voor die hand liggend is, dat ons somtijds dit miskyk in die eenvoud daarvan. En dit is dat U een begeerte het om woning te maak in elkeen van ons. En dat U as die God, die skepper van die heelal, U self deur ons wil openbaar aan die wereld. My vraag is, tot watter mate is ons bereid om oor te gee en toe te laat dat U ons gebruik. En vanoggend, Vader, wil ek bid dat U deur die Gees met ons sal praat, dat U woord ingang sal vind in ons binneste. In Jesus naam. Amen. Ek wil begin deur die getuienis te lewe, kortliks. Die titel van my woord, soos julle kan sien, is openbaar die seën in ons. En miskien moet ek net die skrifgedeelte wat daarmee saamgaan, gou voorhou, jy kan miskien daarmee, daarna toe blaai, is Galasiërs 1 vers 15 en 16a. Ek gaan net so kripties daaruit lees, en dan gaan ek hierdie getuienis deel. En ek is actually besig met 'n boek, twee boeke, van 'n man met die naam Witness Lee. Iemand het al een jaar terug hierdie twee boeke in my hand gedruk, en elke nou en dan, dan lees ek so bykie, as hy nou op verlof is, en jy het bykie tyd, dan lees ek so bykie. En die Heer het een klomp beginsels uit hierdie ouse lewe. Hierdie boeke is geskryf, en hier, een is in 1965 geskryf, en ander keer in 1979. En hierdie ou was een ou wat absoluut vir die Heer gelewe het. Jylle mag dalk al gehoor het van Watchman Nee en Witness Lee. Die twee manne is twee Chinese wat ongelooflik nou saamgewerk het en 'n ongelooflike ondergrondse beweging begin het ter uitbreiding van God se koninkryk. En hierdie skrif Galasiërs 1 vers 15a en 16a wat sê, maar toe dit God behaag het wat my afgesonder het, en ek skiep nou opsetlike deeltjie in die skrif en hy eindig in vers 16a, maar toe dit God behaag het wat my afgesonder het om sy seun in my te openbaar. Om sy seun in my te openbaar. Toe dit God behaag het wat my afgesonder het en skoot my broeder af en deur sy genade my geroep het om sy seun in my te openbaar sodat ek hom onder die heidene sou verkondig, het ek dadelik nie vlees en bloed geraadpleeg nie. Die getuienis wat ek wil deel, so twee aande terug, ek en my kinders, elke aand, dan lees ons uit die Bybel het, en ons het so Bybel app, die ouens wat kinders het, YouVersion het 'n baie oulike Bybel app vir kinders, en ek gebruik hom baie keer, ek het ook 'n paar ander Bybels, en so gaat ons so, weet, as ons klaar is met die ene, gaat ons weer met die ander. So ons het nou die Bybel een hele klomp keer deurgelees. En ek kom twee aande terug, kom ons by een verhaal van Josef. En ons lees toe nou soms so twee verhale aan een wat die hele lewensstorie van Josef vertel. En ek begin te lees en ek kom achter, jy is maar, Benjamin, vertel hierdie story vir my vooruit. En op een stadium sê hy vir my, maar papa, ek ken hierdie story, want ek feature in hierdie story. Ek is Benjamin. En Jakob het 12 seuns gehad, maar nou moet ek vir hom verduidelik, dat toe die story begin, is Benjamin nog nie op die toneel nie. Ek het dit mooi verstaan, maar as die story nou aangaan, nou kom ons achter waar Benjamin feature, maar Benjamin vertel hierdie story vir my, omtrent
Weet, hy verstel hom net vir my vooruit. Hy sê nie, dit met Josef gebeur, en sien papa, hierdie boetie, hy wou nie vir Josef doodmaak. Reuben wou nie. Hy het eers sy broers oortuig om nie dood te maak, om in die put te gooi, en toe hy iewers heen is, toe die boeties hom verkoop, as 'n slaaf, en dit het Reuben se hart gebreek, en hy sê vir my, maar papa, ek wil wees soos Reuben. Jees, nou, ou Benjamin het sy oomblikke, maar waarachtig, daai was een van sy oomblikke. Ek, toe hy dit sê, toe ek sê, gebrekke kind, jy het insig in hierdie skrif, in hierdie story, soos wat min het. En hy sê, maar ek wil wees soos Reuben, ek wil wees soos Josef. En ons begin hierdie story van Josef deur te werk, waar Josef as slaaf verkoop word, en hy is in Potifar se huis, en daar so word hy weer in die tronk gestop, en ek sê vir hom, maar Benjamin, gaan Josef, gaan het nou sleg gaan met Josef? Nee, sê hy vir my, God het 'n plan. Die Here weet wat met Josef aangaan. Ek sê van, maar dit is precies die sel in ons lewens, die Here het 'n plan. Ons sien nie in die oomblik God se plan. Ons voel net die slag hou van 'n kant af, en hier is ons in tronk, of hier is ons in slavernij, of hier is ons nog 2 jaar verder in ballingskap, en ons moet nie wees nie. Maar Benjamin vertel vir my, sê nie, God het 'n plan, hier gaan 'n ding gebeur. Jesus, en het gryp my aan. En terug te kom by hierdie skrif, openbaar die seun in my. 'N pa se grootste begeerte is dat sy seun in sy legacy sal voortleef. Amen. Jy wil graag kan sien dat jou seun optree soos jy, dat hy die troonnaam, die nel naam, o, jy het nie 'n seun, ekskuus tog, sal voortleef, sy dogters sal laat voortleef. En ons gaan toe deur die storie en ons bidjies, en ek is so opgewonde oor Benjamin. En weet wat, en toe kom ons nou met Benjamin, en ek sê vir hom, hier is die jongste boetie, sy papa was ongelooflik lief vir hom. Want hy het gedink hy Josef verloor. Hy het gedink Josef is dood. En hier word Benjamin gebore, die tweede kind van Rachel, as julle onthou. Rachel was die geliefkoosde vrou van Jakob. En sy het net vir hom 2 kinders gegee, Josef, wat toe deur die broers verkoop is, en toe Benjamin. Jy is in haar pa het Benjamin opgepas soos 'n stuk juweel. En ek sê, maar Benjamin, jy is vir papa so kosbaar. En toe kom die aand in die bed sit, hier strijk het my. Ek sê vir Benjamin, hy sê, ja papa. Ek sê vir my, ek is ook in die story. Hy sê, waar? Ek sê vir my, ja, Jakob beteken Jaak. Die van julle wat nie weet nie, Jaak is die Franse weergawe van Jakob. Of Jakobus, James, is alles die selfde naam. Ek sê vir hom, ek is die papa, en jy is die laaitie. Hy sê, dis awesome. En skielik strijk het my dat die Here hierdie verhaal gebruik, om vir my en Benjamin iets te wys, dat ook ons in die lig van die skrif kan iets van my en my seun voortleef. Iets van my en my seun voortleef. So paar weke terug toe sê ek my, papa, ek wil ook doen wat jy doen. En van toe af toe, woon hy nou die gebedsbijeenkomste by, voor die diens. Jy is maar, hy sit stil in hy gebedsbijeenkomste, hy Jolanda. Dit is eindelijk een wonderwerk op sigself, dat die kind so ingezoom is, in ons gebedsbijeenkomste voor die diens. En dit maak enige pa se hart bly, as jy kan sien jou seun tree op 'n manier wat jou karakter reflekteer na die wêreld. Nou, in die lig hiervan wil ek 'n videoklip speel. Moet ek hom staat of gaan julle hom staat? Ons het 'n videoklip hierso wat ons wil speel, en ek wil hê julle moet oplet wat hier gesê word in hierdie videoklip. Wat is daai deur vir ons op toe? Kan my asseblief geleentheid dat ek nie dood vir julle storie vertel. Julle ken reeds hierdie storie, en sommige van julle val hierdie storie onder jou top 5 gunstige stories van alle tye. Maar daar's 'n rede hoekom jy so 'n aandag moet gee. Want dit is ons storie.
story is die legendary story, Lion King. In die begin van die story sien ons hoe klein Simba opgehou word deur Rafiki. En al die dieren vir hom by, van die kleinste muis tot die grootste olifant. Hoekom doen hulle dit? Want hy is die bloedlyn van die koning en hy sal nie dat heers oor Pride Rock. Toe Simba een bietjie groter word, vat sy palm uit oor Pride Rock en hy wys vir my, sê my seun, alles wat die son aanraak, dit sal een van jou is en jy sal daaroor heers. Hy kyk so regs en hy sê, pa, maar wat van my donker koel daar? Sal ek daaroor ook heers? Sy pa sê, nee my seun, daar moet jy nooit ooit heen gaan. En hy wil nog vra vir aan sy palm op my stil. Paar dae later moet hy sy oomskaar ontmoet en baie opgewonde gaan hy na hom toe en sê oomskaar, ek wil hom gehoor, ek wil nog koning wees. Hy antwoord hom so in sy mouw en hy sê, maar hy weet van die ene en hy sê hom nie. Hy sê, want skaar wil die troon en skaar wil vir hom vast aan troon en hy wil hom doodmaak sin by die pad kry so dat hy kan die besluikraak vir sy deel gelijk met sy hele troon. Hy sê oomskaar, maar na jonge kom daar, my pa sê, ek moet nooit so te gaan nie. Hy sê, op alles moet recht heen. Hou nie. Jy sien dat die tactiek van die vijand die eeuwe in geslachte laat my terugdenk aan een partijkie waarop ek was en die enigste broer van my een brandewijnskind. Ek nader staan vir my om een te gooi en hy vir my sê, baby manne, druk Frankrijk. So met dit in gedachte, wat doen ek en my vriend die naweek daarna? Ons bewys ons manlikheid. So met dit gesê, want hy is Silva regheid hulle van Greyhard. En nog erger hy sê, het sy my sien alles saam met hom in die lekkheid. En ons weet wat al gebeur en wat amper dood gaan, was het nie Gezazio wat gevlieg het vir Mufasa gaan roep het. En Mufasa kom daar aan, trek hulle die situasie, maar bitter teleurgestel stap in die Simba-Nagar. Skaar net so teleurgestel, want sy plan is nie uitgevoer nie. Perama plan B en hy kry hierdie kloof en hy sit vir Simba daaronder in die kloof en hy laat sy en dan sy dubbe beeste daar aan afjaag so dat hulle om sy dood trap. Hy sit hom daaronder, hy verlaat die kloof, ja, en as jy al die blauwe beeste. Zelfde kreeg, hy sien wat gebeur, hy gaan loop om Mufasa, Mufasa kom en hy kyk in die kloof en wat sien hy? Hy sien dat sy seun gaan doodgaan in die situasie waar hy is. En dat hy sal ingaan sy lewe kennis, so dat Simba weer kan doodgaan oor Karana. Jy sien dit baie simboliek teenoor ons kreeg. Jesus Christus het in aarde ingekyk en gesien dat die mense doodgaan in sy seun en dat hy sal inkom sy lewe kennis, so dat ons kan heers as sy vertegenwoordiger. Mufasa slaat in, hy vat vir Simba, sit hom op een stomp neer en kruip sy die pad uit die kloof uit. En toe hy amper boe is, sien ons die steun, Scar slaan sy klauw in sy hande, hy val terug, dus dan sal ons uit van hom pik. Is dit nie baie simboliek, maar wat in die kruis van sy kloof. In die oomblik word Simba koning, maar hy besef dit, want Scar is vanaf dan om te sê, dit is wat hier gebeur het, alles is stil. Niemand sê jy dit kan spelen, en as ek jy is hartelijk en kom nooit ooit weer terug sê. Jy sien dit wat ons nu verhoor in dit. Dis ook die tactiek van die vijand hier op hier. Wat ons sê, dit wat jy doen, sal God jy nooit meer voor kan vergeven. En dis die selde ding oor en oor en oor. Dis ek jy is hartelijk daar van God af, van die kerk af, van die familie af daar, jy kom nooit meer terug. Hy gloor die reen, en stede van ons gedraai van Heer, as jy by daar, en hy eindig op gedidreer en uitgepaas in die schijn. Hy word wakker, die staan langs om. Ten nou in een goed wakker. Dit is allemaal malere, maar weet jy wat, een vlak wakker in Amerika, dit is ons vrienden van die vrienden en sy bos. Want dit wat meer gebeur is, as jy gestoor word van die vrienden sy. Hy neemt ook een tangie waar die oude in hand van Hakuna Matata. It's a problem free philosophy. Means no worries for the rest of the day. Zolang kom hy weer, dat ek met alles gesê. So, hy gaan saam met hulle, gaan leef hierdie wonderlijke lewe, hy het altyd gesê, ek sy daar gebleid. Hy word hierdie mooi, groot, sterk lewe. Hy swem soms, glad nie deel van die lewe sy draag. Hy word groot en sterk, maar waarop, wat eet hy? Toktokies en burms, slimy, die het satisfy. Paar jaar later, spoor Rafiki hom op in die veld en hy sê vir hom, I know who you are. En hy denk, hoe kan iemand weer weet is? Ek sal daar weg. Hy sê, ja, maar ek dink jy miskis my met iemand anders. Hy sê, nou, ek wil Mufasa's boy. En Simba dink, kyk met die tragische liefst met hom deel en sê, slechte nie vir jou, my paas jare terug oorlede. En Rafiki sê vir hom, nou, jy dis, follow me. En hy begin hardloop vir hulle so onder dier die takke, dier die stompe, en hy hardloop sy hele route met hom en op die stadium sê vir hom, stop. En hy trek die gras so voor hom loop, en hy sê, loop. En hy kyk in die plas water, en hy is eerst teleurgesteld, en hy sê, maar is net ek.
Hij sien nou die boek aan. En toe hy weer kyk, sien hy sy pa se beeld en gelykenis, sy pa se vermoë, alles wat sy pa was, binne in hom. En in daai oomblik van die hemel oop en in 'n wolk begin sy pa met hom praat en sê, Simba, you have forgotten who you are. Take back your place in the circle of life. Jy sien, as ons as mens gaan besef dat ons is die beeld en die gelykenis van God aangestel om die Heerse syfer te behoorig, en dat alles in ons is, en al die vermoë in ons is, en verskil te maak in hierdie wêreld, sal ons ook omdraai, terug gaan draai dat die so Simba gemaak het. Toe hy omdraai en begin weghardloop, sê die graffiti van wie lives, wat nou hy lives, in God leef, hy lives nou, in ons. Hy gaan terug, hy jaag jou in ons weg, hy maak verskaar breng, en toe sy voet weer op die troon sit, wat gebeur, en begin weer herstel, alles terug gaan die oorspronklike plan. Ek dink ons as mens dan moet vergeet wie ons is, vergeet dat ons is aangestel deur God om te heers oor hierdie aarde, as sy verteenwoordigers. Ongeag of jy onderwyser is, ongeag of jy 'n dokter is, ongeag wat jou beroep mag wees, of dalk 'n skoolleer is, ons is hier om 'n verskil te maak, te heers, soos wat God het sou gewê. Kyk na die wêreld om jou en vra wie sit op die troon. Dit is nie God se skuld nie, dit is nie die vyand se skuld nie, dit is ek en jy wat vergeet het. Net soos omstandighede jou dan al in 'n waterklip verberg, of dalk die fout wat ek het gemaak, maak dit jou minder koningskind. Ons is geskape in God se beeld en God se gelykenis. Amen. En God se doel was van die begin af om die mensdom te skep om homself aan die wêreld te openbaar. Maar sonde het ingekom. Die val van sonde en die vyand het gedink hy het daai plan in die wiege gery tot Jesus Christus gekom het en dood en sonde oorwin het. En deur Jesus Christus kan God se plan weer verwesenlik, dat hy die mens wie hy geskaap het in sy beeld en sy gelykenis kan gebruik om homself aan die wêreld te openbaar. En dis die roeping van die kerk. Terug by die skrif, Galasiërs 1 vers 15, maar toe dit God behaag het, wat my afgesonder het, om sy seun in my te openbaar. God het 'n begeerte om sy seun in elkeen van julle te openbaar. Jy leef wat jy ook al doen, maar as jy 'n kind van die Here is, het jy 'n roeping om God se seun te openbaar aan die wêreld. As jy daai roeping besef, as jy dit snap, sit dit 'n geweldige verantwoordelikheid op jou. Want waar jy ook al beweeg, kyk die wêreld na jou as kind van God en hulle wil sien of hulle Christus in jou sien. En of Christus deur jou reflekteer. Of is dit nog jou vlees wat reflekteer na die wêreld? Of is dit Christus in jou wat homself openbaar aan die mensdom? Jy sien, Jesus se roeping was om God aan die mens te openbaar, nie waar nie? Dit was Jesus se roeping. Hy het aarde toe gekom want die mensdom het nodig gehad om te weet wie God is. Jesus was God wat vlees geword het en onder die mens kom woon. Johannes 1 vers 18 sê, niemand het God ooit gesien, sy enigste seun, self God, wat die naaste aan die Vader is, die het hom bekend gemaak. Die het hom verklaar. Die Engels sê, he declared God to the world. Hebreërs 1 vers 3 sê, Jesus uit hom straal die heerlikheid van God en hy is die ewe beeld van die wese van God. So dis as het ware of God self aarde toe gekom het om die mens te kom red. Want Jesus was die beeld van die onsigbare God. Die Engels sê the exact representation
of the Father. Dis wie Jesus was. God het aarde toe gekom om die mensdom te kom red van slavernij. En Jesus is dus die volle openbaring van God. Jesus. Wat is ons roeping? Ons as gelowiges, die kerk, sy roeping is om Jesus. Jesus wie die volle openbaring is van God. Jesus wie die hoof is van die kerk. Om hom aan die wereld te openbaar. So eindelijk moet die thema van my boodskap wees, nie openbaar u seun in ons nie, openbaar u self in ons. Openbaar God in ons. Just, dit klink 'n bietjie snaaks op die oor. Moet ek dan een God openbaar aan die wereld toe? Ja! Jy en ek is instrument in Gods hand. God het ons geskapen as sy beeld en gelijkenis. Ek gaan nou bietjie dieper ingaan het. En as sy beeld en gelijkenis is God se doel gewees om homself aan die wereld te openbaar. Want hy het my en jou gemaak om soos hy te lyk en soos hy te wees. Radikaal. Ek en jy as kinders van God het 'n pa. En daai pa soos ek wil graag sien dat my seun, my kinders, my beeld reflekteer. Dat ons sy beeld reflekteer na die wêreld. Dat mense na ons kyk en sê, maar as dit is wat 'n kind van God is, dan wil ek ook 'n kind van God is. As dit is wat dit beteken om Jesus Christus te volg, dan wil ek ook Jesus volg. Maar die probleem by die kerk is, en soveel mense het dit al gehoor, wil nie christene wees nie oor christene. Die hele wêreld sou al christene gewees het, as dit nie was vir christene. Want die boodskap van die kruis is dan 'n boodskap wat wie op sy reg denke nie sal ervaar nie. Dis goeie nuus. Maar dis nie meer sulke goeie nuus nie as ek kyk na christene en die veroordeling wat christene saai. Die seer wat christene saai. Maar ons het nodig om ons in ons roeping op te staan. Ons as gelowiges, die kerk se roeping is om Jesus aan die wêreld te openbaar. Witness Lee skryf in sy boek, hy sê, according to the revelation of the word, the Lord's central thought and intention is to have the church as his body express himself. The church needs to express God. God wil homself deur die kerk, deur gelowiges aan die wêreld openbaar. Soos wat daai simbol in sy pa se in haar refleksie gekyk het, in sy pa haar refleksie gesien het, so moet ek en jy in die woord van God inkyk en ons moet God sien en God reflekteer. Dis ons roeping. Dit is ons roeping, en as ons daai roeping opneem, soos ek sê, sit dit 'n verantwoordelikheid op jou. Jesus Christus is die hoof van die liggaam. Van gelowiges die kerk, 'n liggaam, my liggaam, gee uitdrukking aan die lewe, die karakter en die wese van die hoof. Nie waar nie. My hand beweeg, want my brein sê vir my hand om te beweeg. My hand is 'n refleksie van en openbaar die hoof van hierdie liggaam. Die ooreenkomstig gee die kerk uitdrukking aan wie Jesus Christus is. Maak nie saak hoe jy lyk en wat jou spesifieke roeping en samestelling en jou gawes en jou talente is nie, maar jy moet uitdrukking kan gee aan Jesus Christus wie die hoof is van hierdie liggaam. Wat ook al jy doen, hoe jy dit ook al doen, jou unieke mens wees wie jy is, moet kan uitdrukking gee aan Christus, wie die hoof is van 'n liggaam van gelowiges. En alles wat ons doen as kerk, moet Christus reflekteer na die wêreld. Christus moet die middelpunt wees, die sentrale punt wees, waaroor die kerk gaan. Die kerk bestaan uitsluitlik vir Christus.
Christus is die lewe, die inhoud, die oorsprong van die kerk. En Christus is die volle openbaring van wie God is. Daarom is die roeping van die kerk om God, deur Christus, met sy inwonende gees aan die wereld. Hierdie is die bestaansreg van die kerk. En elke gelovige as ledemate van die lichaam van Christus, sy roeping, sy skepingsdoel op hierdie aarde. Die kerk is nie net bloot hierdie bijeenkomst nie. Die kerk is nie net die plek van aanbidding nie. Die kerk gaan nie oor een of ander geestelike aktiwiteit of oor selfs een diens wat gelewer word aan die gemeenskap nie. Nee, die kerk is die openbaring en die uitdrukking van Jesus Christus na die wereld. Alles wat die kerk doen, alles wat jy doen, moet Christus uitdrukking gee in jou werksplek, in jou gesin, in jou familie, in die strate, in die supermark. Waar jy beweeg, moet jy uitdrukking gee aan wie Jesus Christus is en die openbaring van God vir die mens om homself. Oeh, ek wil nou een getuienis gebruik. Janine, ek wil iets oor jou sê, maar ek gaan jou nie op die spot plaas nie. Maar ek dink nie jy besef wat jy getuig het nou die dag, so 3 weke terug nie. Ons het een bedieningssessie gehad waar ons gebid het vir die dooping met die Heilige Gees. En Janine het een vraag gehad, maar is ek rarig gedoop met die Heilige Gees as ek nou nie hierdie verskrikkelike bonatuurlike ding beleef het nie? Want hy het die vraag wat jy gehad. En een week daarna in die selgroep getuig Janine en sy sê, jylle, sedert ons met hierdie nuwe lewe kursus begin het, het ek begin getuig. En as 2 dames by jou werk, wat hier wil jy begin getuig het. En daar 2 dames het later aan jou lippe begin hang. Hulle wil weet, wat is nou weer gesê daar by jylle kursus? En hulle begin vraag. En toe jy dit sê, ek het nie wille besef nie. Maar ek het een dag of 3 daarna, dat ek al die getuigenis 'n paar keer vertel. Excuse. En ek het een dag of 3 daarna besef, maar dis die dooping van die Heilige Gees op jou lewe. Jy moes begin getuig. Want Janine sal nie so Kobus hiervoor, kom staan en kan getuig nie. Maar daai 2 vrouens, kon jy. Maar jy kon nooit van tevore nie. En daarom leef jy Godse roeping uit, om uitdrukking te gee aan die openbaring van God, naar hy vrouens, in jou luister. Dis die roeping van die kerk. Dis die roeping van die kerk. Die vraag wat jy jouself moet afvra, en ek het 'n getuienis wat ek hiermee gaan vertel. Tot watter mate is jy besig om daagliks Christus te openbaar? Tot watter mate gee jou lewe uitdrukking aan die karakter, die lewe, die wese van Christus? Ons moet onsself as kerk die vraag afvra, is ons as gemeente, is ons as gemeenskap van gelowiges besig om Jesus Christus vir die gemeenskap van Nelspruit te reflekteer, te openbaar? Het gaan nie so seer oor wat ons doen, het gaan daar oor dat ons Christus uitdrukking gee aan my, om bekend maak aan die werk. En wat moet ons doen? Gaan nie dat ons die beste program het en die beste band en die grootste performance hier op die Sondag het nie. Dit is van minder belang as die roeping dat ons God openbaar aan die werk in alles wat ons doen. Dis die belangrikste roeping. Ek het vroeger getuienis vertel by die gebedgroep, en ek wil dit vertel, maar dit is gaan nie oor my nie. Want hallo, ek getuig uit my eie lewe uit, jy het jou getuienis. Ek is op die strand besig om saam my kinders te swem
Hierdie week met ons was in George geweest, gister teruggevlieg. Het is baie hartseer geweest, nee, ek speel, om terug te vlieg. En ons is daar op die stand by Victoria Bay. It's amazing hoeveel mense jy by Victoria Bay raakloop wat jy ken. Jy weet, dis natuurlik die mees amazingste ding. Jy weet, ek het ouens raakloop wat 10 jaar laas gesien het, maar hulle bly in Tzaneen. Jy weet, nou loop ek om raak by Victoria Bay. En ek is op die strand besig om te swem en ek sit op 'n stadium met die kinders nou gejol ons nou als gedoen. Hulle is daar in 'n pool by die rotse besig en ek hou hulle so dop, maar in my sig is 'n pa en 'n seun. En hier is hierdie beeld van Mufasa en Simba. En hierdie pa en die seun is besig om mekaar bal te gooi, rugby bal te gooi. So lekker jong 16-jarige seun skat ek. Jy kan sien die laaitie John lekker rugby, maar die pa, hy is nie te versmaai nie hoor. Hy gooi hierdie bal ordentlik, maar die pa is downstream en die seun is bo. Sy arme pa kry swaar, later aan skop die pa maar. Jy weet, ek dink ek is hy pa se voet nie al seer met daai bal wat hy so skop. Met hierdie nou later het hulle kleiner bal beet en toe nog 'n bal, maar hulle is onverpoos besig om hier. En dit is hierdie kosbare prent van hierdie seun wat hierdie kwaliteit tyd met sy pa op die strand spandeer. En ek het heeltyd die kinders in sig agter hulle. Op 'n stadium sien ek daar's bietjie beweging. Ek stap nader om te kyk of Benjamin en Michaela okay is en hier's ek nou in spraak afstand van die man en seun. En ek groet hulle en ek sê: "Hallo, hoe gaan dit? Ek sien ek is skoon jaloers. Julle twee jol so lekker." En ek sê ek staan hier so kan ons maar sal ek. Hulle sê: "Nee man, gooi saam." Nou's ek nou waar ek my beste paase uit hierso. My pastor paas. Maar hy laat die gooi hy bal dat hy so tol, jy weet, en ek gooi hom nou maar, man, kom nie so ver nie, jy weet. Nou gooi ek my ene vir die oom, jy weet. So gaat ons lekker aan, ons is maar net besig om lekker te gesels, en die kinders is hierdie kant, en ek, dis nou heerlik. Ek sê altyd, ek hou nie daarvan om te tan op die strand, ek het my redes, ek hou daarvan om bal te gooi op die strand. En die volgende, en ek het op een stadium, nou is ons 10-15 meter in die gang, hier kom die man, sy kinders, die een dochter, en roep hom, want hulle wil gaan, hulle wil nog so een laaste keer gaan swem. Hy sê, yes man, hy wil nou graag verder met my Joel, dit is so lekker, maar hulle gaan nou swem. Hulle groep mekaar, wat ook al, hier gaat hulle. En wat toe gebeur is, ek kry toe die kinders, en ons gaat toe nou mekaar begrawe in die sand. En ek en Benjamin, ek was het eerst vir Benjamin in die sand, en ons begrawe hom, maak hom toe, nou is hy besig om 'n gat te grawe vir sissie. En hier kom hierdie man aan, hy het nou klaar geswem. Hy kom aan, en ek is vol sand, en wat ook al, en hy kom groet, hy staan nader, hy sê, hallo, Jack. Die ou naam is Aubrey Kleinhans, o ja, net voor ons mekaar toe groet, voor hy gaan swem, en toe sê ek vir hom, vraag vir my, waarvan nou is hy nie, hy is van Bloemfontein, hy is 'n finansiële adviseur daar. Hy sê, jylle nie, ons is van Nelspruit, hy sê, wat maak jy nie, ek is in die bediening, ons het 'n gemeente hierso. Niks verder gesê nie. En toe groet ek die man. Hier kom hy terug, ek is met die sand besig, hy sê, ek wil net gou vir jou iets sê, ek sê, wat? Hy sê, nee, toe hy nou in die see ingaan, toe sy dogter, vra hom toe, wie is die oom, waarmee pa hulle so gekeur het? Nee, die ou is, hy is van Nelspruit af, hy is daar, een dominee, hulle het 'n gemeente daar in Nelspruit, maar ek kon eindelijk dit vir hom gesê het voor die tyd. Sy sê, hoekom? Hy sê van nee, die ou het net van die begin al so gestraal van die Here, dat ek kon eindelijk sê, hy is 'n predikant. En sy sê, maar het pa dit vir hom gesê? Hy sê, nee, ek het dit nie vir hom gesê. Sy sê, nee, jammer man, jy moet dit vir hom gaan sê. En hier kom hy aan, en hy kom sê dit vir my. En dit het op daai oomblik was ek nou met sand en wat ook al, dit het nie vir my so baie beteken, totdat ek die aand teruggereflekteer het op die dag en besef het, maar dis waaroor ek bedien. Dat ons Christus reflekteer. Nou dit was ina nie een van my mees supergeestelikste oomblik nie, ek kan mooi supergeestelik wees wat ek die dag wil. Maar ek het net gaan rugby jol saam met hulle, net gaan balpaas saam met hulle. So ek het niks gedoen om nou hulle te bepreek of te bedien of te alles wat ek kan doen nie. Jy weet, ek het net
gegaan om bal te spelen, was my, dit het vir my aanlokkelijk gelyk. En in dit het hierdie pa iets beleef van Christus wat in my skyn. Maar by the way, ek het dieselfde ding. Want ek kon Christus in my maak sien. En ons vind mekaar op een strand, want Christus skyn weer ons. En dis wat hierdie woord bedoel. Witness Lee skryf verder in sy boek, Living Christ, ek sien die tyd vang my. Hy skryf, the central point in the Bible is very clear, it is Christ as our life. Christ is not only life, but he has become our life. Christ becomes our life to fulfill God's plan. Hoor mooi. His plan is to gain a group of people to express himself. For man to express God, it is necessary for God to enter into man to be his life. Consider this. If God does not enter into man and live out himself through man, how can God otherwise express himself? And how could man otherwise express God? Ek wou nou een handskoen saamgebring het. Ek weet nie of iemand ook een handskoen het. Ja, weet jy. Het jy so waar? Ok. Ek wil gauw vir julle iets illustreer. Kom, ek lees dit nog een skrifje. Paulus sê die volgende. Hy maak een geheimenis van Godse plan vir die kerk, vir die gelowiges bekend in Kolossense 1 vers 27. En hoor hierdie geheimenis. En dit was 'n geheimenis omdat Christus voor dit nog nie God kom openbaar het vir die mens nie. En hy kom sê, hier is die geheimenis. Hier is Godse plan. Die geheimenis is as volg. Christus in julle. Hy is julle hoop op heerlikheid. Christ in you, the hope of glory. Christus in jou. Nou, Witness Lee skryf die volgende, hy sê met verwysing na Genesis 1. En in die videoclip het julle gehoor, hy praat van dit. God het gesê, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis. Die Afrikaans 83 sê, laat hulle ons verteenwoordigers wees. En laat hulle heers. Vers 28 sê, en God het hulle geseën en God het hulle gesê, wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde. Net so tussen hakies, sy beeld, en hier is my eie openbaring, sy beeld, die Engels sê, his image, praat vir my van to look like him, om soos hy te lyk. God het ons geskape om soos hy te lyk. As jy my seun sien, sien jy iets van my. Simba kyk in die water en hy sien 'n refleksie van homself, maar toe hy dieper kyk, sien hy sy pa. En as jy in die spieël gaan kyk, gaan jy ook iets van jou pa kan sien. Want jy is geskape met die DNA van jou pa. Nou as kind van God het jy die DNA van God in jou. Jy is geskape in sy gelykenis, in sy beeld. Skies, ons begin met beeld. Sy beeld. Maar dan sy gelykenis. His likeness. To be like him. Not just to look like him, but to be like him. En wat sê vir hulle? Gaan heers. To be like God means we've got authority. Means we've got mandate. Means we ons wandel met die geregtigheid van God. Wandel met die mandaat van God. En Witness Lee sê, ons kan twee verduidelikings wees, hoekom God sê, hy skaap ons na sy beeld, sy gelykenis. Die eerste een kan wees, dat hy een kopie van homself wil skep. Soos een foto, of een beeld wat uitgekeur word. Hy wou een kopie van homself maak, maar verder meer as dit, wou hy een container, een wessel maak, waardeur hy homself kan openbaar, want hy het voorsien dat hy op 'n stadium in die mens sou kon wou woon. En as jy jouself in iets wil sit, dan moet jy daai ding maak om soos jy te lyk.
handskoen. Als ik iets wil maken om mijn hand in te zetten, maak iets waarin ik mijn hand kan zetten, waar die vorm van mijn hand aanneem, en die ding beheer nie sy eie bewegings nie, nou beheer die hand, mijn hand, die beweging van die handskoen. God het mij en jou gemaakt in sy beeld, in sy gelijkenis, zodat hij in ons kan kom woon hier sy geest. Because when he breathed over you, you became spirit. En dit is wat die mens onderskyf van die dier. Jy het een geest. En die geest is die contactpunt waarmee God met jou connect. En wanneer jy jou neem en jou hart vir Here gee, kom woon die geest van God in jou. En then God wants to. Hy wil jou aantrek soos 'n klap. Hy wil deur jou kom reach. Kom express. Kom praat. Onself uitdrukking wil gee na die wêreld, sodat sy koninkryk gevestig kan word deur jou. Man, this powerful. En dan maak 2 Korintiërs 3 sin, waar Paulus sê, en terwijl ons allemaal met onbedekte gezicht soos in een spieël die heerlijkheid van die Here aanskou, word ons van gedaante verander na diezelfde beeld. Hy is geskape in die beeld van jou Vader. Van heerlijkheid tot Here, as deur die Here wat die Gees is, aanskou die heerlijkheid van die Here, word verander om soos die Here te wees en reflekteer, openbaar die heerlijkheid van God na die wêreld. Christ in you, the hope of glory. En jy sit ook hier vanmôre en jy sê, yes, Jock, man, hierdie is 'n tall order. Ek voel nie of ek God kan reflekteer. Is ek goed genoeg? Dit gaan nie oor jou nie. Dit gaan oor Christus wat vir jou die weg gebaan het tot versoening met God. En jy wat bloot moet oorgee en sê, ek is instrument in die Here se hand. Die handskoen doen niks. Ek doen. Cool, handskoen. Die Here wil trots wees op ons. Man, dis my lightie daar. Hy wil soos Ruben wees. Hy wil nie die boeties toon. Hy wil soos Ruben wees. Hy wil soos sy papa wees. Kom ons sluit die oor. Vader, dankie vir die Gees wat hier is. Dankie vir die nabyheid. Dankie Here dat ons hierdie woord kan hoor. En dat ons onsself kan bereidwillig verklaar, Here, om deur U gebruik te word om U self te openbaar. En ek sien hier's mense wat sit met veroordeling, wat die vyand vir ons wil sê, jy's nie goed genoeg nie. En in die naam van Jesus kom ek teen daai veroordeling. En ek wil sê, die Here sê, ek roep jou by die naam. Jy is myne. Jy is goed genoeg. Ek ken jou van dat jy 'n dogtertjie is, sê die Here. En ek het jou lief met 'n ewige liefde, sê die Here. En al wou die vyand jou verwoes, ek het 'n plan met jou gehad. Van jou moeder skoot af, het ek 'n plan met jou gehad. Jy is myne, jy is kosbaar vir my, en ek wil myself openbaar deur jou na die wêreld toe. Ek sien jou, en ek ken jou. Jy is myne. Dankie Vader, dat ons hierdie diens kan opdra, hierdie woord dat nie kan opdra, elke persoon, en vra dat U in hierdie week ons bewus sal maak van die feit,
dat Christus in ons, dier ons, God, aan die wereld wil openbaar. In Jesus naam. Amen. Ons is ver oor ons tyd. Ons gaan afsluit op hierdie noot en ek gaan julle net uitstuur. Staan sommer, dan stuur ek julle uit met die seën van die Here. Dankie Vader dat ek die keer van die seën vir elke persoon kan bid. En dankie Here dat ons die heerlikheid kan ervaar en skou. Dat ons verander kan word deur die heerlikheid en dat ons daai heerlikheid in die wêreld toe die week kan reflekteer. En dis my gebed vir elke persoon hierso om die heerlikheid van God te reflekteer in die naam van Jesus. En gee Here dat die laste afval. Die perceptions, die wens van vind, in Jesus naam. En dan dat ons sy kanale is wat die in jyself die wereld openbaar. In Jesus naam. Amen.